Dit is uitzonderlijke leven met uitzonderlijke omstandigheden wat so volledig en gedetailleerd opgeteken is. Watter inligting het jy niet bygekry na jou eerste twee? Wat het achter die skerms gebeur? Wat was regtig die verhouding tussen haar pa en haar ma? Jy het al die vrae. Hoe is die ma dan so jong dood? Wat het regtig gebeur tussen Ingrid en haar man? Jy het al die vrae het in die bokse gelee. Gelukkig kon ek 'n vriendin van Ingrid kry, ook om vir die eerste keer ooit te vertel wat gebeur het. Haar naam is Bonnie Davids en sy was die nag by toe Ingrid dood is. Terwyl sy in die strand gewoon het as klein kindjie, was dit haar lewe. In die water, goedjies, kossies uit die see gehaal, heel dag in die see gespeel, op die strand gespeel en ook 'n ander sterk invloed gekry en dit is godsdienst. Want haar ouma moes 'n tamelike karakter gewees het. Sy het gaan preek op die strand vir die bruin mense. En sy het Halleluja boekie saamgeneem. En Ingrid het die Halleluja boekie gelees en sy het gesê, dis waar sy haar eerste idee van gedigte gekry. Wat wil jy met hierdie dik boek by die leser daarvan agterlaat? Hierdie deeglike stuk werk. Hoop. Dit eindig, haar lewe eindig tragies in 'n sin, maar haar werk bly leef en sy het geleef vir haar werk, dis 'n lang kind mis daaroor praat. Dit was haar groot ding, haar werk na kind. En dit was sy was 'n groot sukses as 'n digter.